Kom binne. Hallo. Ai, goeiemôre. Goeiemôre, meneer. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie self. Ag, baie goed, dankie. Sê my, bly Warren hierso? Ja, Warren wie? Warren Duisel? Ja, meneer, in verband met? Dit is in verband met dat ek sy pa is. Het ek reg gehoor, sy pa? Ja, Is meneer seker meneer het die regte adres, die regte Warren? Dit is Warren Duisel wat die bly, né? Ja, meneer, ek is mevrou Duisel, ek is Warren se vrou. Ek het nie geweet jy was getroud nie. Ja, ek is mevrou Duisel. Voor ons verder gaan, meneer kan maar sit, laat ek net gou vir Warren kry, né? OK. Warren? Warren, is iemand vir jou hierso? Wie is dit? Wat soek die man nou hierso? My kind, hoe gaan dit met jou? Ek is altyd maar right op my eie koopek, ek kap maar aan. Ek het jou 10 jaar laas gesien, kan ek 'n drukkie kry of iets? Nee man, net 'n handvat is net is alright. Ag, my kind, Handvat is oor genoeg. ek is so bly om jou te sien, man. Oh, so jy het kinders, het ek al klein kinders? Ja, ek het kinders. Ek het kinders, ek is totally fine. Wanneer gaan ek hulle Huh? ontmoet? My ding is die, ek wil weet, wat maak my pa hierso nou? Wat maak my pa? Wat is dit nou? Kyk hierso, Huh? ek is in die Daar was al die tyd niks geworry nie. Wat is dit nou? My kind, ek kom na jou toe nou vandag van ek is in die moeilikheid. My plek het uitgebrand in die Kaap. Ek het al klere wat ek het is die wat ek aan my het. Nou ek het by die welfare gekry, so kan jy my miskien help, my kind? Ek is desperaat. Ek weet ek het nie reg gedoen aan jou 10 jaar terug nie. Maar ons kan opmaak vir die tyd vir die 10 jaar wat verby is, my kind. So as dit nou nie gebeur het nie, né? En dan sou my pa nooit hier gekom het nie. My pa sou nooit daai effort ingesit het om te kom soek vir my nie. Huh? Mense gevra het, waar bly ek of whatsoever nie. My kind, bloed is dikker as water. Bloed is dikker as water, is waarheid daai, maar nog steeds. Ek was net so gelos. Ek het op my eie reg gekom. Kan jy dit in jou hart kry om my te help, my kind? Van ek raak oud en Wat sê help soek my pa? ek kan nie eens meer werk nie, van wie gaan 'n 50-jarige nou Sê my gou, wat sê help soek my pa? In die eerste plek, ek het nie blyplek nie. Ek het gisteraand laas geëet. Ek weet nie wat om te doen nie. Jy is my enigste hoop, my kind. Weet my pa, wat, ek dink my pa moet maar eenmaal gaan, man. Asseblief man, ek is regtig. Gaan net man, asseblief man, ek gaan maar net asseblief man. Gaan jy my regtig wegjaag, my kind? Asseblief, gaan net aan asseblief man. Ek ken nie meer verder met die ding, asseblief man. Ek, Dink asseblief maar daaroor. asseblief, my pa kan maar net gaan man, asseblief man. Dink asseblief daaroor. Is alright, my pa kan maar gaan man, is alright. Asseblief man, dankie. Ek het nog baie verduidelik om aan my vrou te verduidelik. Daar sê. Wat gaan aan? Wie is die? Dis my pa. Van hoe af? Ja, dis my pa. Dis wie? Jy het dan nie die goede vir my gesê nie. Ek wat hy Nee, jou pa is wat- oorlede. Het hy geloop nou? Kyk hier, ja, hy het geloop. Kyk hier, wie het iets gebeur tussen ek en my pa in die verlede nie en ja, ek wil nie oor dit praat nie. Jy ken my nie clueless mos nie. Ja, ek wil nie oor dit praat Ons nie. is nou hoe lank Kyk hier al man, ek en hy, ons het nie op 'n goeie voet weer van mekaar af gegaan nie. Waar het dan Ek was, gebeur? jy weet toe ons meet, ek was net so, ek was alleen. Ek het op my eie gestaan. Waar het Iemand jy dan anders gebeur? moet ingestaan het as pa vir my. Verstaan jy? Nou, hoekom So, het jy my nie net gesê Ek van wil the get nie, going ek wil nie? nie, ek wil nie in die ding gaan nie, regtig waar. Ek voel nie om in dit te gaan nie. Is net my pa het nie, hy het hy way van, hy het nie 'n hart vir 'n ander mens nie. Verstaan jy? En wat hy gedoen het is iemand wat hartloos is. Verstaan jy? So ek ken nie dit vat nie. Maar jy weet jou Ek ouer ken nie- bly jou ouer op die einde van die dag. Ja, ek Ons het verstaan, ja. kinders om aan te dink. Ek verstaan, ja. En jou op die einde van die dag, jou blessings kom van jou ouers af, wat jy doen aan jou ouers. As jou Bybel vol, soos ek nou weer die woord gelees het, daar ek in die skok ingegaan het, het ek net weer op my knieë gegaan en die woord gelees en ek wil net vir jou sê wat ook al het is wat tussen julle gebeur het, draai om het uit te Kyk, werk en ek sal nie so iets aan my eie kinders doen nie, laat ek vir jou so sê, om hulle net so te los nie. My pa is een wat nie 'n hart het nie. Maar by einde van die dag moet jy ook weet, jou ouer bly jou ouer en jou blessings kom van bo af. Wat het hy dan nou hier kom soek? Hy kom hier na my toe, hy soek blyplek. Nou waar het hy dan al die tyd gebly? Hy was in die Kaap in gewees en nou het hy my hom storie kom verduidelik van sy plek het afgebrand en hy kry nou swaar nou. Hy kry by die welfare klere en al die klomp goede en hy soek nou my hulp en al hy. Ek weet nou nie wat om te doen nou nie. Jy Want weet ek mos was wat so- moet ons doen. Ek was so oorboos gewees, wie ek was, ja, regtig, met wat gebeur het. Regtig waar, toe sê ek hom maar net hy moet gaan. Maar Dis jy al. weet wat is die regte ding om te doen. Jy weet ons het 'n plekkie wat Maar- ons reg kan maak. Nee, is nie reg wat hy doen nie, man. Sort hy weer uit, but at the end of the day is iets môre met jou pa moet gebeur. Hoe gaan jy voel? Hoe gaan jy met jou gewete kan loop? 'n Mens moet kan vergewe. 'n Mens moet kan vergewe op die einde van die dag. Dink net daaroor. Ja, nee, is waarheid wat jy praat, maar ek wil nie, as jy, nee man, die goede is te veel vir my, nou kom jy ook nog met die, jy kom pressurize my ook nog, is te veel vir my, man. Die wat ek sê, vat jou tyd en dink daaroor, maar daar is 'n oplossing op die einde van die dag. Ja, Ek is daar vir jou, ek is daar vir jou, ek is daar met julle omstandighede, met julle probleem. Ons moet saam wees, moet ons dit iewers vasvat. So, dink Nee, net wat, ek daaroor. dink ons moet maar weer praat oor die ding, man, is te veel vir my, die regtig, man. Nee, is reg. Binne meneer, goeiemiddag. Hallo mevrou, hoe gaan dit met u? Baie goed, dankie. Kan ek help meneer? Sê my, kan ek kom met Jonathan praat asseblief? Jonathan. Ja. Jonathan wie? Jonathan Rubenheimer? Nee meneer, meneer is seker by 'n verkeerde huis. Nee man, ek is seker, is mos nummer 46 hierdie, né? Ja meneer. Ek is amper seker, ek het in en uit by hierdie huis toe Jonathan nou die, ek bedoel, Okay. Hoe lank bly jy al hier? Nee, hy bly nie meer hier nie. Ek is nou die nuwe owner van die huis. Yes, so jy het my nou klaar gemaak. Waar vanaf kom meneer Ek dan? kom by die Kaap uit en die ding is ek moet my pille drink en ek het nog niks geëet van gister af nie. So ek is baie word siek man. Okay, waar bly meneer dan nou? Ek het eintlik herbergie, maar ek gedink Jonathan gaan my miskien 'n blyplek kan gee of ek kan my wys waarheen toe ek kan gaan. Okay meneer, kan sit dan kan ek vir meneer iets maak om te eet. Ag, ek sal baie bly wees man. Okay, sit so lank meneer. Baie dankie hoor. Hy nee meneer Duisel. Hy nee man, hoe lank al sit meneer hierso? Gisteraand al. Nee man, het meneer hier geslaap? Nee man, hoekom het meneer hier geklop nie? Môre my uitgesit. Nee man, Okay, ek is nog net baie haastig nie. Ek moet iewers dringend wees, maar my oudste dogter is hier, is in elk geval meneer se kleinkind. So, ek moet net gou-gou iewers wees, maar staan maar op asseblief man en dan kan meneer mos nog inkom. Sal ek sy net gou ietsie maak om te eet en dan as 'n plek daar agter, ek het met Warren gepraat, maar ons moet weer reg sit en die ding reg uitsorteer. Ek is maar eens baie honger my kind. Nee man, maar is nou regtig so jammer te. Wat soek my pa nou hier? Jou vrou het my ingenooi. Ek het mos klaar met my pa gepraat waaroor wat is die? Maar jou vrou het my ingenooi, ek wou nie ongeskik wees en nie inkom nie. Asseblief man, asseblief my pa, asseblief man, staan maar net op man, asseblief en gaan. Ek wil nie nog baie dinge hê nie, asseblief. Asseblief my kind, ek weet nie na wie anders om te Asseblief tog, ek wil nie baie stories hê nie, ek wil nie baie goed hê nie, asseblief. Ek het nie lekker dag gehad, maar by die werkie, asseblief. Gaan maar net aan, asseblief man. My kind, ek smeek jou. Asseblief man, ek asseblief gaan net, gaan net, gaan net, gaan, gaan, gaan. Okay, sê Gaan. maar. My vrou kan nie oor my woord gaan nie. Ek is die man van die huis. Sê maar vir jou vrou ook was hy gewees. Asseblief man. Dankie, baie dankie. Okay, my seun. Maar sy. Jy nou by die huis. Wat gaan aan? Waar is jou pa? Kyk. Ha, hoekom doen jy jou eie ding? Hæ? Hoeso? Ek het aan jou gepraat. Ek het vir jou gesê wat is die storie? Ek verstaan nie nou nie. Ek het uitgegaan vanoggend, né? Toe ek nou op pad is werk toe en met die, is dit wat ek sluit. En soos ek mos nou my omdraai, sien ek hier sit die arme oom. Wraggie waar hy, ek dink nog hy het net vir 'n rukkie gesit of 'n ding. Die oom sê wraggie waar vir my, hy het geslaap daarso. Wat, die buitekant? Ja, hy het letterlik geslaap daar. Toe ek het hom moes basies aanhou roep tot hy wakker skrik. Toe sê hy vir my is van gisterand al wat hy daar so sit en het was so koud gisterand gewees. Die wind het so gewaai, die hond het ook eens geblaf nie, dat ons geveer het daar is iemand daar buite nie. Is mos nog nie 'n nice ding nie man, is hartseer man, is nie. Sê wat, ja, jy sit my in 'n moeilike posisie. Hier het. Jy weet wat is die regte ding om te doen op die einde van die dag. Okay, Jy weet. sê jy my wat is die regte ding om te doen? Ek gaan Het nou ons na 'n jou plek luister. hier agter, daar's herberg. Ons het 'n plek daar agter, die plek is nog nie wat wondersie, maar ons kan iets doen aan die saak. Ons kan die plek oppaint en regmaak, maar vir jou pa, jou ouer wat jou hier het om buitekant te sit, nee man, dit vat nou nie lekker met my nie. Regtig nou. Nee, ek weet nou nie wat staan my nou te doen nie. Ek Jy sê weet, mos nou vir jou wat soos ek moet vir jou ons gesê doen. het dit net. Ek sê vir jou wat Wat? moet ons doen. Wat anders kan ons doen? Wat anders sal die regte ding Toe ons wees om te doen? opstaan vanoggend, toe praat ons ook vlugtig oor die ding. Ek Toe sê ek jou, verstaan. né? Maar nou, yes, jy weet, Maar dit wat nou gebeur het, dit wat hy vir my gesê het, het nou die hele situation nou gechange. So, Okay. kom ons doen, ons help hom. En dan Okay. kyk ons hoe werk dinge uit. Okay, lang storie kort nie. Ek wil nie hê die ding moet tussen ek en jy kom nie. Verstaan jy? Nee, dit hoef nie. Dit hoef nie. Hy is die ding, ek wil hê my kinders moet gemaklik voel in hulle space. Verstaan jy? Die wat ek Hulle sê, ons ken gaan mos nou werk aan nie dit. my pa nog regtig nie. Verstaan jy? So dit is waar die hele ding oor gaan. Nee, So ek gaan nou gaan op jou. Is daar goed in die uitwerk nie? Asseblief. But you never know unless you give it a try. Jy weet nie Okay, unless dit jy is dit ook waar. kans en goed uitwerk op die einde van die dag. So, Nee, is waar. ek dink ons gaan maar met dit man. Waar is die oom nou het hy geloop? Ek weet nie waar sy nou nie. Ek het hom net gesê hy moet loop. En ek kom hier by die huis en ek sien hier sit hy. Hy het vir hom gesê hy kan inkom. Ek het vir hom gesê hy kan aankom, ja. Nikkie was hier by die huis gewees. Ek wonder man, nee man. Hy is seker nog hier op in die straat, want toe ek nou, soos ek opgekom het, toe sien ek 'n seker hy wat nog hier onder is, man. Nee man, gaan kyk daar so en dan roep jy hom, man. Is nog nie 'n nice ding die nie. En pa, Ja, my kind, wat kan ek sê? Die lewe is maar die lewe, joh. kyk, ek en my vrou het gepraat, né? En sy het 'n paar goede vir my gemention en my vrou is baie gelowig, nee, en alles. Maar ek het nou op my eie beurt, het ek nog gesit en dink, en toe besluit ek nou, nee man, kyk hier, ons kan probeer, verstaan, want after all wat ek gedoen het ook, wat Ek voel nie proud daaroor wat ek gedoen het nie. Verstaan? Ek voel nie reg daaroor nie. Ja, my kind. Ek sal baie bly wees, want ek het geen ander heenkome nie. Ek weet nie hoe gaan ek maak nie. Hier is my enigste hoop, my kind. Ek sal baie bly wees en ek is so jammer oor wat ek gedoen het 10 jaar terug. As jy my net kan vergewe, my kind, sal baie, baie vir my beteken. Dit sal vir my 'n groot, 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 groot guns wees wat jy vir my doen om my 'n plek te gee. En miskien 'n warme bord kos elke aand. Ek het my pa wat ek het klaar my pa vergewe in my hart. Dankie, my kind. Dit het my maar net gekom tot om ek moes die gekry het nie om uiting te kan gee tot op die ding dat ek net by my pa kan kry, my pa se ore kan kry, dat my pa kan luister na my om te dinge se ook te hoor, nee, hoe ek myself express, verstaan, hoe dit genuine is, man, hoe ek voel, want regtig wat ek gedoen het is nie reg nie, wat my pa gedoen het is nie reg nie, maar ek wil graag hê, kyk, ek het kinders, ek wil hê die kinders moet hulle oupa ken, man. Maar neem my nie kwalijk nie, my seun. Ek weet ek sou miskien dieselfde gedoen het as ek in jou skoene gewees. Want iemand net so weg te gooi vir 10 jaar is, dit kan nie maklik vir jou wees om my te kon vergewe dit nie. Presies, ja. En ek wil net vir jou sê dankie, man. Jy gaan my nou 'n kans gee om my kleinkinders te ontmoet en om hulle te sien groot word. Ek het nie hy kans met jou gehad nie. So, dankie vir dit, man. Maar so, Waardeer. hier nee, dankie, man. Dankie, my Hier kind. man. Dankie, my kind. Ah, sien, hier is reg, Ja, man. ek is bly, ek is sien bly. jy. Dankie, my My kind. pa moet weer 'n bietjie so grappies vertel vir die kinders ook, man. Ek sal, ja. Ja, so my pa nog steeds so vol grappies. Ja, nee, Ja? ek kan nog gitaar speel ook. Yes. Ja, Yes, jong. ek kan nog tokkel. Yes. Maar van die Oostereesel, eish, baie dankie, man. Baie, baie, baie dankie. Jy weet nie wat beteken dit vir my nie. Nou gaan ek As ook ons 'n beter tweede kan kans- slaap in die aande. Dankie, man, hey, was koud gisterand, jy wist ook, jong. Yes, Ek het ja. langs die hond gelê, ek het so in die hond se plek gaan lê. Sjoe, Maar baie dankie, man. dis hoe kon ek so hard gewees het? Ag man, nee, worry nie, man. Weet mos ek is taaf al die jare. Maar nou net, hier mos die kroniese siektes wat jy kry soos die mens nou oor hoë bloed en sulke goed. Wat verder aan, is ek alright. Moenie worry nie, van hier af gaan ons nou alles saam doen. Ons gaan kyk na my pa. Jy nog Pa net verstokke, ek voor sien verstokke in die garage. Ja, nee, ek het baie reël daar so. Ons moet hulle 'n bietjie gaan nat maak. Ja, nee, is nie probleem nie. En nie vars water, nie soutwater. Ja, nee, soutwater, nee, is in, Sommer nie surf. ja, sê nee, is reg so. Ons kan ons ook mos sommer gaan leer, man. Ja, nee, as jy nee man, los die hand van terug. Ja, ek lekker druk.